Daar is die meeste van julle miskien al vir Philip van Wyk. Hy is ook vandag saam met ons hierso. 'N Nuwe toevoeging tot ons Supercast Promania reeks. Ons is baie trots om dit te kan sê. Kyk hierdie mooi karp wat hy gevang het. Wat Philip gou-gou gaan doen is hy gaan gou vir julle aasaanbieding doen. Presies vir julle wys wat hy op die hoek sit, wat hy op die bos sit en presies afstand waar en waarmee hy hierdie vis gevang het. Mooi kaap vir die oggend, maar dit is nog 'n lang dag pel. Dankie Loukie, kom vir jou. Ja, kom vir jou. Ek hengel op 115 meter met 'n M1 gewiggie. En net om na die wind bietjie meer waai, wil ek hierdie aas 'n bietjie stiller lê en ek wil seker maak ek hengel hom op die klip. My aasaanbieding is soos volg: 'n Legend Flow teen 'n Soedegie onder, 'n fynerige Soedegie bo, dan Supercast SVB voer. Dan het ek gevind Hart U sit oor die algemeen is maar 'n plek wat hou van sy bietjie meer konsentraat. Hier is so wintergreen en mandel vermengsel met baie florisien en dan natuurlik Supercast Sniper op die bol. En dis dit. Hulle lê dan so tussen 20 minute en 30 minute en dan vang ons 'n karpie.